is moeg meneer, ons is moeg, because die dan kom in nou al aan nie, as al lang dan as al julle die mekaar dan ons liewe hoeveel jare hier met ons kinders, ja brand het dan, maar moet ons net pyplaartjies gegee, of pyp die brand, ons moet aangaan met hy, maar as het weer brand, dan moet ons hoeveel hulle bly was, nou maar die afgelope 6 jare promise hulle vir ons huise, hoe lang moet ons nog hier bly, ons is stak meneer. Ik was bij het daghospitaal met mijn been. Vriend van mij het aangehardloop gekomen aan de onderkant van check-out om voor mij te komen zeggen dat mijn kind is doodgebrand. Het zei wat hij gesurvived heeft. En wat ik denk, sy het zeker, zoals ze ook kan gezegd het, sy is een astma-leier, sy is een Red Cross patient. Sy het baie rook ingeasem en dis hoekom sy kan nie vorentoe gekom het, zodat hulle kan vir haar ook gehelp het. De tweede keer wat ons nou so verloor en ons maar net van vooraf van scratch, met scratch begin, van vooraf. Dan is dit nou die beste wat ons het. Sy sou nou die 24ste donderdag sou sy 4 gemaak het. Sy was 'n baie lovely kind. Sy was likes om te share, play en sy was nie bang vir niemand om te sê soos like as die mense op so geskik op skelp so nie. Sy was net 'n lieflike kind. Dis hoe ek my kind aanhou.